Much more than that, I did it my way. Hello, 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 hello. I'm sure you will. All the nations coming in, and there's still plenty more that's coming in. Lots and lots and lots of donations coming in for House Uitzig, all from the Wild Buggers Beach Bugging Club. Here you've got Jou Stasie playing for us today, yeah? Jou Stasie playing for us. Klompe deliveries nog, klomp donations. Lieflijke hemp. Ons gaan die mense vandag wat vir drives, as ons hulle in die buggies kan kry. Kyk, ons vandag 'n bietjie meer plesieriger kan maak vandag. Huis Uitzig, lyk so. 220 mense hier binne. Nog 'n mooi hemp. Nuwe mense vandag. Nog 'n nuwe man vandag. En so gaan ons kyk of ons vandag 'n paar harte kan bly maak in Huis Uitzig. Daar's hy. Lieflik mense. Ons is ek dink ons is 26 beachbuggies. Ons kom vir hulle braai. Ons het vir hulle vrugte gebring. Ons gaan vir hulle vir drives vat. Ons het vir Tommy Del wat vir hulle gaan kom sing. Ons het vir De Vos wat vir hulle gaan kom sing. Ons het vir Rooies hierso. Ons het vir Jou Stasie hierso. En 'n klomp van die lekker Wild Bugger mense wat hier so saam is.